Goed, wie is ek? Ons almal ons vra altyd, wie is ek? Wie is jy? Wie is juffrou? Wie is ek? Nou, ek wil graag weet, wie is jy? Nee, dat ons mekaar kan leer ken. Ek is juffrou Wessels en ek, soos wat ek julle al voorgestel het, as julle al julle Afrikaanse les begin het, is julle Afrikaanse en lewensvaardigheid juffrou vir hierdie jaar. En weer eens baie welkom. So nou wil ek bietjie uitvind, wie is jy? So, hoe ek dit wil gaan uitvind is, hierso sê ons plak 'n foto van jouself en teken 'n prentjie van jouself hier in hierdie raampie. So jy kan of vir my 'n foto van jouself daar gaan plak, of jy kan jouself teken. Dit maak nie saak, jy kan besluit. Goed, dan wil ek weet, wat is jou naam? My naam is, nee, en dan skryf jy jou naam. Ek sou gesê het, my naam is Janery, want dit is my naam, dit is juffrou se naam. Goed, so jy gaan sê, wat is jou naam? Dan, my van is, wat is jou van? My van is Wessels. OK, dan ek is, hoe oud is jy? En juffrou gaan nie vir jou sê hoe oud is juffrou nie, want juffrou is baie oud, so juffrou gaan nie dit vir jou sê nie. En daar is, hoeveel mense is daar in jou gesin? Daar is soveel mense in ons gesin. Is julle 4? Is julle 3? OK, nee. Nou jou gesin is byvoorbeeld jy en jou sussie en mamma en pappa, dan is dit 4. Of as dit net jy en mamma en pappa is, dan is julle 3. OK, en julle in julle gesin, hoeveel is daar? Dan my telefoonnommer is, goed, wat is jou telefoonnommer? As jy nie nog self nie 'n selfoon het nie, mamma of pappa, wie se foon gebruik jy? Op wie se foon bel hulle om jou?